Baie welkom by Sabbatskool les en dankie dat u by ons ingeskakel het vir hierdie week se studie. My naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer. Ons bespreek hierdie kwartaal Esra en Nehemia, die evangelie volgens Esra en Nehemia. Ons is by les 2 en kyk hierdie week na Nehemia. Maar voordat ons begin met die les, stel ek vandag se paneel aan u voor. Ek is Rian de Lange en ek kom hier nogal eenselwig met Nehemia, want ek is ook 'n pa van dogters, geen seuns nie. O, jene. Ek is Maritjie en hierdie is my pa.